Hallo, hallo. Goeiemôre Parelshow vir familie. Dit is vir my so lekker om julle weer hier te kan verwelkom vanoggend. Ek hoop jou week was goed. Ek hoop dit was nie vol te veel onsekerhede en vrese nie. En as jy al so honger is vir 'n drukkie soos wat ek is, wil ek so 'n paar drukkies na julle kant toe gooi. Geniet vandag saam met ons. Ons gaan vandag na die woord luister wat oom Gerard gaan bring en dan 'n getuienis wat Ilse Smit met ons gaan deel en dan gaan ons saam nagmaal hou as familie. So julle kan solank julle goedjies reg kry vir die nagmaal en dan gaan ons dit saam geniet as 'n familie. En ek wil een skrifgie met julle deel wat vir my so mooi was en wat aansluit by die nagmaal vandag. Psalm 143 vers 4. I say, remember what God has done for you. Let his grace and mercy comfort you and remind you of his unfailing love. En mag dit juis waar wees terwyl julle vandag nagmaal hou dat julle onthou wat God gedoen het, onthou wat Jesus vir julle gedoen het en hy is daar saam met julle in die kamer en sy onvoorwaardelike liefde vir jou. Geniet vandag. Hoi julle, dankie dat ek julle sommer kan kom vertel van my ervaring gedurende die lockdown tydperk. Nou, eerstens, die Here het vir my in die begin van lockdown kom sê dat vrees is baie maklik om mee saam te gaan en geloof verg iets van jou. Dit kos iets om in geloof te staan. En dan tweedens ook dat when fear comes knocking, let faith open the door and it will find nobody home. Nou, ek het in die lockdown tydperk het ek kontak gehad met iemand wat potensieel COVID-19 onderlede het. En 'n vriendin het voor dit ook vir my vertel van haar simptome en wat sy ervaar het as iemand wat COVID-19 het. En ek dink daai wat sy my vertel het en die feit dat ek nou moontlik kontak gehad het met iemand wat COVID-19 het, het vrees in my hart gewerk en soveel so dat ek eendag in my woonstel gestaan het en ek net lam geraak het. Ek het fisies lam geraak. Ek het allerlei snaakse simptome in my liggaam ervaar. En ek was oortuig ek het COVID-19. Ek het vir vriendinne gevra om te bid, Inge, Riana en Mariana, vriendin van my in Amerika. En die een oggend het Inge vir my gebid en toe het sy net gesê maar sy voel sy wil Psalm 23 oor my uitspreek. En ek onthou toe dat die Here die vorige dag Psalm 23 het ek gelees in 'n dagstukkie boek en ek het dit nog neergeskryf en ek dink ek het gebid daaroor. En ek toe sy dit sê, toe weet ek net die Here is bewus van my en tot geloof in my hart gekom en ek het begin vashou aan Psalm 23. En toe ek my uitslaa kry van COVID-19 en dit negatief is dat ek nie die virus het nie, het ek net nie verstaan wat aangaan nie want ek het al hierdie goed ervaar. En die Here kom wys toe vir my dat ek 'n gees van vrees in my lewe toegelaat het. En ek het daarna gelees in 'n dagstukkie boekie dat die Bybel praat van crippling fear en Tannie Amanda het vir my 'n boodskap gestuur wat gesê het dat vrees is meer aansteeklik as hierdie virus. En ja, ek wil julle net aanmoedig vandag. Ek is bewus daarvan dat ons moet waaksaam wees teen COVID-19, maar ek dink net soveel moet ons indien nie meer nie waaksaam wees teen 'n gees van vrees. En dat die Here het vir ons die skild van geloof gegee. Ons kan ons geloof sit in die woord van God en daai skild van geloof beskerm ons. So ek wil net aanmoedig, draai miskien die radio bietjie sagter, sit hom sommer af. En die TV wat soveel negatiewe dinge op hierdie stadium negatiewe nuus vir ons bring en staan in die geloof en hou daai skild van geloof hoog. Ek hoop dit julle geseën en ek hoop dit gaan goed met julle. Totsiens. Goeiemôre Sjofar Parel en goeiemôre aan al ons vriende en familie en ons wil net sê baie welkom hier by Sjofar Parel se diens van 7 Junie en ons trek al oor die 60 dae wat ons in lockdown is en maar ek glo dat God se genade vir jou genoeg is. Ja, ons gaan sommer vanoggend begin met die nagmaal. Ons het die voorreg om aan die Here se tafel te sit en ons het die voorreg om ons geloof te versterk deur dit wat Jesus vir my en jou aan die kruis gedoen het. En en ek wil graag vir jou, jy weet, lees uit 1 Korintiërs 11 waar Paulus sê, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het.
dat die Here Jesus in die nacht wat hij verraai is, brood geneem het. En nadat hij gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is mijn lichaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedachtenis. Net so ook die beker na die ete. Met die woorde, hierdie beker is die Nieuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedachtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Kom ons, hierdie skrifgedeelte begin Paulus en hy sê in die nacht wat Jesus verraai is. In die nacht wat hy verraai is, het begin met Jesus wat die voete van sy disciples gewas het. En dis my gebed vir ons as Shofar Parel, dat ons soos Jesus mense sal wees wat voete was, wat mense dien en wat aan hulle die hart van God wys, dat God se hart een hart van agape en liefde is. God is een God van vergifnis. Jy weet die hele, die groter prentjie van die nagmaal, toe Jesus die nagmaal ingestel het, is dat God vergewe. Judas het die voorreg gehad om aan die tafel te sit. En omdat een God is, omdat God een God is wat vergewe, kon Judas aan die tafel sit. Jesus het nie net sy voete gewas nie, maar Jesus het om vergewe. En dan sê hierdie woord, dat toe Jesus die brood geneem het, het hy gedank. En het is interessant hoeveel kere, voordat Jesus een wonderwerk gedoen het in die evangelies, dat hy gedank het. Ouens, dankbaarheid vir andere mense lewe. Iemand het gesê, gratefulness will keep you sane and alive. Dankbaarheid verander jou perspektief. En Jesus dank, hy dank God vir die brood, hy dank God vir die wijn, eintlik sê hy vir God, ek is bereid om te gee wie ek is. Ek is bereid om my alles te gee uit dankbaarheid vir dit wat u vir my doen. En een ander woord wat uitstaan, Jesus sê, hierdie beker is die nieuwe verbond in my bloed. As ons vanoggend die nagmaal gaan gebruik, kan ons weet, God het met my 'n verbond. En ek en jy kan vasthou daaraan, dat God een God van verbond is, dat hy die pad saam met ons stap. En dan die laaste woord wat het vir my uitgespring het is, Jesus sê, soveel as wat ons te doen, verkondig ons sy dood. En toe Jesus sy disciples geroep het, toe sê hy, neem julle kruis op, en volg my. Jy weet, neem julle kruis op, verloor julle self en volg my. En nou ons, om Jesus te volg is om die pad te stap om jouself te verloor, sodat daar meer van Jesus in ons gevorm kan word. En ek wil jou net bemoedig, as ons vanoggend die brood gaan eet en as ons die beker gaan gebruik, dat ek en jy sal sê, wow, dis die Jesus wat ek en jy dien. En Here, ek wil hê dat sy lewe, want die beker en die brood is simbole van wie hy is. Here, ek wil hê dat u lewe in my gevorm sal word. So, ouwens, kom ons gebruik die nagmaal. Wil julle nie vir mekaar die broodjies aangee nie, en ek het my broodjie hierso, want ek gaan vanoggend saam met jou die nagmaal gebruik. Jesus het gesê, neem eet, dis my lichaam wat vir julle gebreek is. Dis sy lichaam. En ons wil hê dat sy lewe in ons gevorm sal word. So sommer net daar waar jy sit, kom ons bid net. Jesus, ons wil vir u dankie sê, dat u alles kom gee het. En dankie dat ons onsself vanoggend kan versterk in ons geloof met hierdie brood en met hierdie beker. En Jesus, ons gebed is, word in ons gevorm. Christ, be shaped within us. Amen. Kom ons gebruik die broodjie. En die skrif sê, en na die ete,
Die nagmaal was nie net, jy weet, soos ons het vandag gebruik nie, dit was 'n hele ete gewees. Inteendeel, in die gedeelte wat ek nou vir u gelees het, het Paulus een paar verse vorentoe, het hy die Korintiërs, jy weet, bietjie gedisciplineer oor die wyse wat hulle die nagmaal gevier het. Want daar is mense wat hulle self dronk gedrink het by die nagmaal en dan was daar andere wat honger weggegaan het van die ete af. En hy sê nee, julle kan nie ten kwade by mekaar kom. Julle moet kyk na mekaar, julle moet ag gee op julle self. Dis ook my sê, jy weet, jy kan 'n oordeel oor jouself eet en drink. En as ons vanoggend hierdie beker gebruik, die beker praat van sy bloed, dit praat van die verbond wat hy met ons het, daar kan nie verbond wees sonder bloed nie. En wanneer ons vanoggend hierdie beker gebruik, dan wil ons vir hom dankie sê, dat sy bloed nie net vir ons vergifnis gebring het nie, dat sy bloed nie net sy lewe vir ons gebring het nie, dat sy bloed nie net van ons seuns en dogters van God gemaak het nie, maar ons wil sê, Here, ons het u lewe in ons nodig, ons kan nie leef sonder u nie. So kom ons gebruik die beker in daardie gedagte van danksegging en dat het lewe is. Here, Jesus, ons sê dankie dat u lewe vir ons kom aflê het. En ons kom sê dankie dat u bloed vir ons seuns en dogters van die lewende God gemaak het. En dankie dat ons kan weet, hierdie beker praat van 'n verbond. U het gesê, u is met ons, al die dae, tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. So kom ons gebruik die beker. As jy nog tyd nodig het, dan kan jy net hierdie video net op pos sit. Here Jesus, ons wil vanoggend u naam kom groot maak. Ons wil u kom loof in hierdie dag, dat u 'n God van lig is, dat u 'n God van lewe is. Ons wil vir u dankie sê dat u vir ons krag gee. Ons wil vir u dankie sê dat u gees oor ons uitgestort het. Dankie dat ons lewe deur u gees kan ervaar. U woord sê, dis nie deur krag of geweld nie. Dis nie deur performance of prestasie nie, maar is deur my gees, sê die Here. En ons kom bid, Here. Kom maak ons, kom werk in ons hart, Here. Kom maak ons meer afhanklik van u, Here. Here, kom reinig ons harte. Maak ons harte skoon, Here. U is 'n God wat vergewe. Jesus, u het vir Judas vergewe nog voor hy u verraai het. Here, help vir ons. Here, om die mense wat ons verraai het. Help ons om die mense wat ons, Here, te na gekom het, wat ons aanstoot gegee het, Here. Die mense vir wie ons vies is, Here. Help ons om hulle te vergewe. En net daar waar jy sit, terwyl ek hierdie woorde gebid het, is die Here 'n naam of 'n gesiggie vir jou gewys het, of in jou gedagtes het daai naam of daai gesiggie opgekom. Wil jy net nou daai persoon vergewe? Wil jy net sê, ek spreek jou vry in die naam van Jesus. So moet net sê, Here, vergewe my vir my aandeel in dit wat gebeur het. Ag Here, ons loof U. Ons eer U. Dankie dat U 'n God is wat vergewe. Dankie dat U troon 'n troon van genade is. Ons op die regte tyd gehelp word. En ons loof U daarvoor, want ons bid dit in Jesus se naam. Dit is vir my vanoggend 'n groot voorreg om vanoggend met jou te praat. Die tema van die woord wat die Here op my hart gelê het is, hy maak my voete soos die van 'n ribbok. En vanoggend wil ek jou bemoedig en vir jou sê, God werk in jou lewe. Of jy dit sien of nie sien nie. Of jy bewus is daarvan of nie, God werk met 'n plan en 'n doel in jou lewe. God gebruik dinge soos jou werk, jou huwelik, jou omstandighede, die plek waar hy jou geplaas het, om jou te vorm in die mens wat hy gedroom het, jy sal wees. En dit is dat Jesus in jou gevorm sal word. En sommer net daar waar jy sit, as jy daar saam mense is, sê vir die een langs jou, God is nog nie klaar met my nie. En as jy alleen kyk na hierdie video, sê vir jouself, God
is bezig om te werken in mijn leven. In Efesiërs 2 vers 10, en ek haal aan uit The Passion vertaling, sê die skrif, we have become his poetry, a recreated people that will fulfill the destiny he has given each of us. For we are joined to Jesus, the anointed one. Even before we were born, God planned in advance our destiny and the good works we would do to fulfill it. Ons, gee dit jou nie vrede nie, dat jy in die hande van die levende God is, wat jou toekomst al reeds beplan het, en hy werk in jou, zodat jy daarby sal uitkom. Kan ek weer sê, God werk in jou leven. Hy werk elke dag in jou leven. Hy gebruik die goeie dinge, hy gebruik die slechte dinge, om die volheid van Jezus in jou te vorm. God werk met een koninkryks perspektief, en koninkryk beteken, hy kom heel eerste, sy koninkryk, sy naam, sy wil. Ouens, my en jou gemaak is nie God se prioriteit nie. En jy kan vraag vanoggend, maar hoe werk God in 'n mens se lewe? En een van die psalms wat net vir my uitgestaan het by vrydagoggend se intersessie, en ek moet sê, vrydagoggend se intersessie is vir my soos 'n lewenslyn, is psalm 18. Psalm 18, en ek haal 'n paar verse aan, want joh, dis net so kragtig. Vers 28 sê, you light a lamp for me, the Lord my God lights up my darkness. Ons, God is lig. En hier is mense wat volgende hierdie boodskap luister en jy voel jy sit in die duisternis. God is besig om 'n lig aan te steek in daardie duisternis. 29, in your strength I can crush an army. With my God I can scale any wall. Maak nie saak wat jou uitdagings is nie. Jy weet, David sê in die Afrikaans, hy sê, of die psalm sê nie David nie, David sê, met my God loop ek 'n bendestorm. Met my God spring ek oor 'n muur. Oor wat sê vers 30, God's way is perfect. Ons vind uit hoe God dinge doen. Vind uit wat is God se plan vir jou huwelik. Vind uit wat is God se plan vir jou finansies. Vind uit wat is God se plan vir jou daar waar jy werk. Vind uit wat God se plan is vir jou besigheid. Daar waar jy by die skool is, wat is God se plan vir kinders? En pas dit toe, God's way is perfect. All the Lord's promises prove true. He is a shield for all who look to him for protection. Ouens, dis die skild van geloof waarvan Jan met ons gepraat het. En ek wil jou net bemoedig, as jy dinge op God se manier doen, as jy staan op sy beloftes, sal jy sy beskutting en beskerming ervaar. 31. For who is God except the Lord? Who but our God is a solid rock. God is 'n rots, hy is 'n anker. Hy staan vas. Hy kan nie beweeg nie, hy is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. En nou ons, ek en jy, het in onsekere tye, soos nou, het ons verseker 'n rots nodig. En God wil daai rots in jou lewe wees. Vers 32, oeh, my tong knoop volgend. God arms me with strength and he makes my way perfect. He makes me as sure-footed as a deer, enabling me to stand on mountain heights. En dis ook ons thema volgend, hy maak my voete soos die van 'n ribbok. David sê, God omgord jou en hy beklee jou elke dag met sterkte. Ouens, jy en ek kan weet, God gee ons nie net sterkte vir hierdie dag nie, maar vir elke dag wat ons bestaan. Hy maak jou voete so lig soos 'n ribbok of 'n hert, sodat jy op bergtoppe kan staan. Die Shofar gemeente van Graaf-Reinet het vir ons as gemeente gebid en hulle het vir ons dit deurgestuur. En een van die goed wat hulle gesê het, hulle moedig ons aan, jy weet, vir ons liefde en ons geloof. En een van die dinge wat hulle gesien het, prentjies wat hulle gesien het, hulle sê hulle voel, jy weet, asof daar lood in ons skoene is. Ouens, ribbok se voete is lig. En vanoggend wil ek met jou praat en sê, skop af daai skoene met die lood in. En trek ribbok skoene aan,
zodat jij op die hoë hoogtes kan staan. Die Passion vertaling sê, to stand in the heavenly places, strong and secure in you. Onvergifnis maak dat ons lood in ons skoen het. Om nie my knie te buig vir God, vir sy plan, vir my huwelik, vir my familie, vir my toekoms, vir waak is, vir my verhoudings, vir my finansies nie, maak dat ek lood in my skoene het. Moses se lewe is 'n getuienis van hoe God betrokke kan wees in iemand se lewe. Hoe God iemand kan voorberei en vorm vir die plan en die doel en die groter prentjie wat hy vir jou het. En is ook 'n getuienis van hoe God se perspektief so gewelddadiglik verskil van my en jou perspektief. Jesaja sê, sy gedagtes is hoër as ons gedagtes. Nou Moses is gebore in 'n baie, baie gevaarlike tyd. Nie in die tyd van coronavirus nie, soos wat Willem Loods gebore is nie. Maar Moses is gebore in 'n tyd wat die koning van Egypte, die farao, opdrag gegee het, dat alle seentjies by geboorte doodgemaak moes word. Israel het 'n bedreiging geword vir die koning van Egypte. Jy sien in Genesis, die laaste hoofstukke van Genesis, lees ons van die droogte wat oor die hele wêreld uitgebreek het en hoe dat God Josef, wat 'n Israeliet was, gebruik het as 'n sleutelspeler om vir die hele wêreld kos te gee. En ons lees in die laaste gedeeltes van Genesis, hoe dat Jakob en sy ander seuns na Egypte toe gekom het, want dit was God se plan vir hulle, en hoe dat hulle in die land Goshen gaan bly het. Eksodus 1 vers 7 sê, but the children of Israel were fruitful and increased abundantly, multiplied and grew exceedingly mighty, and the land was filled with them. En as ek hierna kyk dan sê ek, wow, die Here het hierdie volk geseën. Die Here se hand was op hierdie volk gewees. En weet jy, as ek so partykeer na die nuus kyk dan slaan ek my hande saam as ek kyk na die voorspoed van die Jode. Daar was al 'n hele aantal Nobelpryswenners wat uit hulle geleedere gekom het. En hierdie Eksodus 1 vers 7 sê die Israeliete was groot families. En hulle het baie goed vir hulle self genoem. Jy noem nie die woord Jood en jy dink nie aan geld nie. Weet, die Jode het geld, hulle het 'n manier om besigheid te doen. En ek glo dis deel van God se seën wat op hierdie nasie is. En die skrif sê hulle they filled the land. En as gevolg hiervan en ongelukkig hiervan het hulle 'n bedreiging vir die Egiptiese koning geword. In vers 8 sê, now there arose a new king over Egypt who did not know Joseph. En ouens, ek en jy moet besef dat God is 'n koninkryksgod. En binne in die koninkryk werk in profetiese seisoene. En die profetiese seisoen of die profetiese klok van Moses was verby gewees. God het, ekskuus tog, die profetiese klok en seisoen van Josef was verby gewees. God het Josef op 'n wonderlike wyse gebruik. Jy weet, maar nou het 'n nuwe seisoen of 'n nuwe profetiese klok of 'n tydperk gebeur of hulle beweeg nou in 'n nuwe seisoen. In Genesis 15 vers 13 sê die Here vir Abraham, then the Lord said to him, you can be sure that your descendants will be strangers in a foreign land, where they will be oppressed as slaves for 400 years. Ons, ek wil my verstout om te sê dat slavernij was deel van God se profetiese plan vir Israel. As ek net kyk na Josef se lewe, die tronk was deel van God se profetiese plan vir Josef om hom voor te berei. En ek sien so baie ander manne in die Bybel wat swaar gekry het voordat hulle 'n deurbraak gehad het. Dawid is deur Saul en sy manskappe vervolg. Hulle wou hom doodmaak omdat God se hand op Dawid was. As God jou geroep het, dan beskerm hy jou.
En ek wil jou vanoggend bemoedig, jy weet, om soos Maria, toe die engel aangekondig het, dat sy gaan die mama van Jesus word, sy gaan die moeder van die Messias word, jy weet, en sy het net gesê, laat het met my wees, volgens die woord. Ouens, hoe vinniger jy vir die Here sê, Here, doen met my wat u wil is. Here, doen met my wat u plan is. Here, take me to my destiny. Hoe vinniger gaan jy vreugde en blydskap op hierdie pad hê. Stap die pad saam met die Here. Ouens, daar's nie 'n beter pad om te stap as om die pad saam met God te stap nie. En ouens, kies dankbaarheid. As jy die oggend opstaan en jy voel nie lekker nie, gaan sit stil. Raak rustig en sê vir jouself, maar waarvoor kan ek vanoggend vir die Here dankie sê? Ek sta sit daar in die stort vanoggend en ek sê vir my vrou, ja, dit was 'n lekker stort gewees. Ek is dankbaar dat ek kan lekker stort. Waarvoor is jy dankbaar? God, stap die pad met ons. Moses word gebore in seker die slegste tyd vir seentjies, want seentjies in sy tyd is doodgemaak. Net soos wat koning Herodes in die tyd van Jesus opdrag gegee het, dat seentjies doodgemaak moes word. Maar weet jy wat, toe hierdie mama met hom swanger was, toe bou sy vir hom 'n waterdigte wiegie. Toe hierdie kindjie gebore is, toe hierdie seentjie gebore is, steek sy hom weg tussen die riete van die Nylrivier. En sy sê vir sy sussie Mariam, Mariam, staan hier naby, jy moet hom oppas. Jy moet, as daar mense kom, moet jy hulle aflei. En dan is dit asof die noodlot toeslaan. Jy weet, wêreldse gedagtes sal sê die noodlot slaan toe, want 'n Egiptenaar kom op hom af. En dit nogal die koning se dogter. Ek en jy ken die verhaal. En ek en jy weet, dit was nie noodlot nie. Dit was God se plan, dit is God se profetiese plan wat vir Moses in werking gekom het, 'n plan wat God al van die begin van die wêreld af, jy weet, uitgewerk het. Van die ouens praat van God se voorsienigheid. God het die plan en God is besig om hierdie plan uit te voer in Moses se lewe. En weet jy wat, hierdie dogter van die koning, van Farao, En die Joodse tradisie sê vir ons, sy was die enigste kind gewees. En ook sê die tradisie vir ons, sy kon nie kinders hê. En hier sien sy hierdie oukie. En sy tel hierdie oukie op en jy weet, en ek weet nie waar Miriam was nie. Jy weet, dalk was sy besig op haarself en dalk het sy ge-WhatsApp. Ek weet nie. Dalk het sy saam met haar maatjies wegkruipertjie gespeel. Wie weet. Maar in God se voorsienigheid gebeur dit, dat die Farao se dogter op Moses afkom en sy besluit sy gaan hom nie doodmaak nie. Sy besluit sy gaan hom aanneem. Intussen is Miriam daarso en Miriam sê vir haar, hoorie so, ek weet van die mees fenomenaalste nanny vir hierdie seentjie. Kan ek haar gaan roep? En die Farao se dogter sê gaan roep haar. En die Farao se dogter sit vir Moses binne in sy mamma se hande. En sy sê vir haar, weet jy wat, maak hom groot vir my, ek kom haal hom later by jou. Dis asof sy sê, weet jy wat, hierdie seentjie het nou goddelike beskerming oor sy lewe. Niemand gaan hom doodmaak nie, niemand gaan probeer om iets aan hom te doen nie. Ouens, is dit nie fenomenaal hoe God werk nie? God se betrokkenheid, God se profetiese plan, God se ingrype red vir Moses. Dit maak van Moses die seun van die koning se dogter. En as hierdie dogter nie kinders het nie, dan beteken dit hy is die troonopvolger. En weet jy wat? God se voorsiening maak van sy mamma, sy nanny, om dit so te stel. Handelinge 7 vers 22 sê, so Moses was fully trained in the royal courts and educated in the highest wisdom of Egypt had to offer until he arose as a powerful prince and an eloquent orator. Werk God nie met 'n profetiese plan nie. Jy weet, die leier wat God se volk uit Egipte moet verlos, word opgelei aan die binnekant van die paleis.
Wanneer God 'n profetiese plan het, skop goddelike ingrype in. Wanneer God 'n profetiese plan het, skop sy goddelike voorsienigheid in. Die leier wat God se volk uit Egipte moes lei, het nou die ekwivalent van 'n PhD by die antieke Egiptiese Semitiese universiteite verwerf. Hy was 'n natuurlik gebore leier gewees. En Flavius Josephus, een van die geskiedskrywers, hy was 'n Joodse of 'n Joods-Romeinse geskiedskrywer gewees, en hy sê Moses was ook 'n generaal gewees. Moses was soos die generaal Domen Swartskof van sy dag gewees. So Moses was 'n natuurlik gebore leier. Hy was opgelei in al die kennis van Egipte. Hy was 'n militêre strateeg gewees. Hy was suksesvol gewees in die oë van die wêreld. Jy weet, almal sou vir hierdie ou 'n werk wou aangebied het. Almal sou gesê het, kom sit op ons raad van direkteure. Jy weet, kom word deel van ons. Ons het jou inset nodig. Maar op 40-jarige ouderdom ontspoor Moses se lewe. Jy sien, die roeping wat God op sy lewe het om Israel te verlos van slavernij, het net al sterker en al sterker geword. En as jy 'n roeping en 'n visie op jou lewe het, dan begin jy te praat met ander. So hy het begin praat, hy het met sy mede-Hebreërs, mede-Israeliete, het hy begin praat oor wat God se plan is. En toe eendag, een van sy mede-Israeliete swaar kry, toe vermoor hy 'n Egiptenaar om hierdie Israeliet te beskerm. En die dag toe dit gebeur, toe kom hy agter, maar sy eie mense verwerp hom. En ons, ek dink, dit is die slegste ding, as jou eie mense jou verwerp. Maggie Thatcher, wat 'n fenomenale werk in Brittanje gedoen het, ek dink sy was amper 12 jaar in die politiek gewees, of eerste minister gewees, en ek dink die slegste was, toe haar eie kabinet teen haar gedraai het. Toe sê sy, weet jy wat, ek het nou genoeg gehad. En soos Maggie Thatcher, is Moses op 'n plek, wat sy mense teen hom draai, en as gevolg van hierdie moord, was daar skielik 'n prys op sy kop gewees. En wat doen Moses? Hy vlug. En waarheen vlug hy? Hy vlug woestyn toe. Sy droom in skerwe, in sy lewe, soos hy dit tot nou toe geken het, is vir altyd en vir ewig verby. Moses het geglo dat hy geroep is om sy volk te verlos. En hy was reg. Sy tydsberekening was net met 40 jaar uit gewees. En ek wil jou bemoedig vandag. God gebruik jou mislukkings, net soos hy jou prestasies gebruik. Steve Ferrer sê dit so mooi. Hy sê, naadloos weef God ons mislukkings en ons verwyte en ons terugsla in die tapisserie van sy doel wat hy het vir ons lewe. En ek wil jou bemoedig, ons, God is nie klaar met jou nie. God werk. Sukses of mislukking, God werk. Thomas Watson in sy boek All Things for Good sê, God enriches by impoverishing. God works strangely. He brings order out of confusion, harmony out of discord. God often helps where there is least hope and saves his people in that way which they think will destroy them. En ek wil jou bemoedig, ouens. Go for it. God is getrou. Die Heilige Gees herinner my 3 jaar terug, of 4 jaar terug, sit ek in Maleisië by 'n konferensie, en elke oggend het ek so tyd met die Here spandeer, en dis die tyd wat Gerbrand vir chemo moes gaan, vir sy eerste chemo was hy Tygerberg toe, en daar in Maleisië, het die Here met my gepraat. En die Here sê vir my, ek wil hê, jy moet jou kind privaat laat behandel. En ek sê, Here, ek het nie daai geld nie. En ek het so met die Here geworstel. En uiteindelik toe maak ek uitkeus om te sê, Here,
ek kies om u te vertrou. En weet jy wat? Ons het daai kind privaat laat behandel en die Here het sy woord getrou gehou. Hy het voorsien in alles wat ons nodig gehad het. Jy weet, ek het gedink, ek gaan uit my huis uit wees, ek gaan uit alles uit wees. Maar weet jy wat, ek wil jou vanoggend bemoedig. God is getrou. God was nie klaar met Moses, toe hy misluk het nie. En ek wil vir jou sê vandag, God is ook nie klaar met jou, wanneer jy misluk nie. Ek gou 'n slukkie hierso vat. Owens, dan die tweede punt wat ek met jou wil praat vanoggend is, the wilderness will teach you lessons that you will find nowhere else. Nie weg hardloop van die woestyn nie. Die woestyn gaan jou goed doen. God het die woestyn gebruik om Moses te vorm in die man vir die veel eisende taak, vir die belangrike taak, vir sy lewenstaak om eendag Israel uit Egipte uit te lei, om hulle deur die woestyn te lei, om hulle in die beloofde land in te vat. Die woestyn was God se pottebakkerswiel. En ek wil jou bemoedig vandag. As jy in die woestyn sit, die woestyn is God se pottebakkerswiel. Jy sien, die leierskapkursus, wat nie deur die universiteite van Egipte aangebied was nie, sy naam is Woestyn Krisisbeheer 101. God self bied Woestyn Krisisbeheer 101 aan. En Woestyn Krisisbeheer 101 geskied slegs in die wildernis van 'n dorland. Woestyn Krisisbestuur 101 sou Moses gereed kry vir die groot taak wat voor hom gelê het, sy lewenstaak. Eksodus 2:21, Moses accepted the invitation and he settled there with him. In time, Rahul gave Moses his daughter Zipporah to be his wife. Ons Moses het gevlug, hy daar by 'n put gaan sit, want dis die plek waar die mense by mekaar kom, en hier kom sy toekomstige skoonpaas se dogters met die, jy weet, met die skape aan, en daar was altyd ouens wat hulle harde tyd gegee het, en weet jy, hy het opgestaan, en hy het vir hulle opgestaan. Hy het nie net opgestaan nie, hy het opgestaan vir die meisiekinders. En weet jy wat, hy het vir hulle skape water gegee. En toe hulle by die huis kom, toe sê hulle, pa, maar hoe is julle vandag so vroeg by die huis? Toe sê hulle, daar's 'n man wat ons gehelp het. En sy paas en hulle pa sê, gaan haal hom, gaan roep hom, bring hom huis toe. En so het Zipporah sy vrou geword. Jy sien, en daar in die woestyn het hy die pa geword van twee seuns. Oor 'n tydperk van 40 jaar, in 'n harde en ongenaakbare woestyn, begin Moses se lewe om te verander. In die woestyn verloor hy sy eie wysheid. In die woestyn verloor hy die bravade van sy jonkheid. En mag ek dit in Engels sê, he loses his self-entitlement. Die woestyn is die plek waar Moses leer van geduld. Dis die plek waar hy leer van deursettingsvermoë. Dis die plek waar hy leer om eendag op 'n slag aan te pak. En hy leer om te dien. Ek dink die een ding wat ek en jy geleer het in hierdie tyd van lockdown, is om eendag op 'n slag aan te pak. Dis geduld. Dis deursettingsvermoë. Dis om te dien. Die jare in die woestyn was nie verlore jare gewees nie. Toe Moses se tyd in die woestyn om was, verskyn God aan hom in 'n brandende brambos en bevestig Moses se roeping. Jy sien, Moses was nou 'n man wat afhanklik van God was. Hy's 'n man wat nederig was. En sy vertroue was nie meer in sy eie vermoë om ander te lei en te oortuig nie. En ons, dis presies die plek waar God hom wou gehad. Hy was reg en gereed om deur God gebruik te word. En as God werk in jou lewe, dis die plek waar hy jou wil kry, afhanklik van hom, nederig, nie meer eie vermoëns nie, maar opkyk na hom toe. God werk in al die detail van jou lewe, en hy doen dit elke dag
van jou leven. Hij ziet alles van jou leven. Hij beheert alles. Hij werkt in dit alles. En hij gebruikt dit nie net tot jouw voordeel, nie, maar hij doet dit tot die eer van zijn naam. Ik onthou jaren terug toen ik een jong man was, het om die Frits Kemp gepreek en hy het vertel van die man wat hier een begrafplaas geloop het, jy weet, en al die graf opskrifte is maar min of meer diezelfde. Hy sê maar, hy het bijeen gekom wat anders was, want op hierdie graf het daar gestaan net hierdie woorde: Freddy, yes Lord. En ons mag daar een dag op my in jouw graf staan: Freddy, of wat jou naam ook al is, yes Lord, dat ek en jy ja gesê het vir die koning. God het die woestijn gebruik om Moses voor te berei vir sy lewensdag. Ek dink dis hoekom hy gevlug het woestijn toe. Jy sien, om vir 'n gesin in die woestijn te sorg is een ding, maar om vir 'n volk van 2 miljoen te sorg is heeltemal 'n ander uitdaging. Maar toe God vir Moses sê, Moses, ek wil jou gebruik, hy het nog een bietjie geredeneer, maar Moses was gehoorsaam, hy het gekies om in geloof te lewe. Ouens, sy oë was nie gefokus op die uiterlike omstandighede en feite nie. Hy het nie na die toevoerlyne gekyk nie, hy het nie gekyk na die begroting of die tekort wat daar op die begroting was nie. Nee, sy oë was op die lewende God gewees. Moses het geweet vir God om 'n volk deur die woestyn te lei, sou nie net 'n paar wonderwerke verg nie. Om 'n volk deur die woestyn te lei, sou elke dag 'n wonderwerk verg. Maar God het elke dag 'n wonderwerk gedoen. God het elke dag vir hulle manna gestuur. En jy kan die skrif gaan ondersoek. Die skrif sê, hulle moes vir elkeen 'n gomer manna opgetel het. Nou, 'n gomer manna is 2.83 liter, dis amper 3 liter wat hulle elke dag moes optel. So God het elke dag vir elke Israeliet 3 liter manna gestuur. En die wetenskaplikes of die wiskundiges sê vir ons, in vandagse tyd beteken dit 10 treine, wat elkeen 30 trokke het, en in elke trok is daar 15 ton manna. So elke oggend, as die Israeliete wakker geword het, dan die engele met die 10 trokke, met die 10 treine, wat elkeen 30 trokke het, en elke trok 15 ton manna in het gekom, en dit het op die grond gelê. God doen elke dag wonderwerke. Hebreërs 11 vers 27 sê, by 5, he forsook Egypt, dis nou Moses, not fearing the wrath of the king, for he endured as seeing him who is invisible. Moses se oë was op God gerig. En ouwens, as jy die pad met God stap, en ek wil jou bemoedig, want ek weet die ouwens wat vanoggend bemoediging nodig het. Geloof, laat jou nee sê. Hebreërs 11:24, by 5, Moses, when he became of age, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he looked to the reward. Geloof laat jou nee sê vir die beste wat die wêreld kan bied. Geloof laat jou nee sê vir die genot van sonde. Geloof maak die smaad van Christus aanlokliker as al die rykdom wat die wêreld jou kan bied. Geloof se oë fokus op die wenstreep van beloning. Wat is daai beloning? Anderster as Jesus en wie hy is. God bou sy man en sy vrou in die woestyn. Hy begin by jou sterk wil en hy breek het af. Hy neem jou drome en begeertes en laat het soos mis
in die son verdwyn. En dan gee hy nuwe rigting vir jou lewe. En hy begin om jou lewe te bou in die rigting wat hy dit wil hê. En dis hoe God werk in elkeen wat hy wil gebruik. Jy sien, God wil hê ek en jy moet die leer klim, ons moet die berg klim en ons moet uitkom waar hy vir ons wag. Ouens, weet dat wanneer moeilike tye kom, dat God besig is om jou te vorm. Hy is besig om jou te bou en hy rus jou toe om 'n volwasse leier te wees in elke aspek van jou lewe. Maar weet dit, God begin altyd eers by jou huis. Dis jou toetsplek. Dis die plek waar hy wil hê jy die oorwinning sal ervaar. Die skrif sê dat toe Moses op pad Egipte toe was, nadat God met hom gepraat het, die woord sê, die Here het hom teëgekom en die Here wou hom doodmaak. En die rede daarvoor was, dat Moses het nie sy twee seuns besny nie. En ek wil jou aanmoedig, kies om God te volg in die detail van sy woord. God se hand is in elke gebeurtenis van jou lewe. En ouens, ek het net ervaar Vrydagoggend met intersessie, dat ons regtig moet bid vir die manne. En, jy weet, David Krieger het ook gesê, wow, dit lê ook op sy hart, dat ons sal bid vir die manne. En, volgend wil ek sommer vir julle vra, as julle daar langs papa staan, jy weet, as julle manne is wat saam kyk, wil jy net jylle hande op die manne lê nie. As jy manne is en jy kyk alleen na hierdie video, lê sommer jou hand op jou hart. En dan wil ek volgend vir die manne opdra. En die Here vra dat, jy weet, dat hy sal werk in die manne se lewens. Ek dink oor 2 weke is dit Vadersdag, maar ek voel net 'n passie in my hart om te bid vir die manne. Here, dankie dat ek volgend elke man wat na hierdie video kyk, voor u kan bring. Here, ek bid dat elke man 'n ontmoeting met u sal hê, Here. Ek bid dat u elke man sal aanraak en elke man sal vorm om die priester van sy huis te wees. Here, om die koning van sy huis, om die profeet van sy huis te wees. En Here, ek weet manne voel baie keer hulle so onwaardig en ek bid in hierdie oggend, Here, dat ons nie sal kyk na die goed rondom ons nie, dat ons nie sal kyk na ons onwaardigheid nie, maar dat ons sal kyk na 'n God wat ons waardig maak, wat ons bekragtig. Dawid sê, met my God loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. En dankie dat u ons manne aanraak, dankie dat u werk in elke man, en dankie Here, dat ons die manne kan wees wat u wil hê ons moet wees. En elke man waar jy ook al staan, wil jy net vir die Here sê, ja Here, ek kies om u te volg. Ek kies om die pad saam met u te stap. Want as ek u volg, is ek altyd by u. Is ek altyd in u teenwoordigheid. En ervaar ek altyd u beskutting en u beskerming. Here, seën ons huise. Dat ons huise plekke sal wees waar God se naam opgelig word. Want ons bid dit in die groot naam van Jesus. Amen. As jy hierdie video gekyk het en jy dalk nog nie 'n oorgawe of 'n keuse vir Jesus gemaak nie, dan wil ek vanoggend vir jou sê, hy het aan die kruis vir jou gesterf. Hy het die prys betaal. En ouens, ek kan nie vir jou beter raad gee as om te sê, kies om hom te volg. Kies om jou lewe aan hom oor te gee. Kies om hom 'n kans te gee. Jy weet, volgende jaar word ek 60. En God was nog net goed vir my. In die slegte tye was hy daar. Hy het my gedra. En ouens, die grootste loon, die beste belegging wat jy kan doen, is om God te volg. Toe die Here aan Abraham verskyn, toe sê hy, ek is jou beloning. Daar is nie 'n groter beloning as om God as jou beloning te hê nie. Die Here seën jou. Mag jy 'n lieflike dag hê. Mag jy ervaar
hoe dat hy sy aangesig oor jou verhef. Mag jy ervaar hoe sy teenwoordigheid oor jou kom en mag jy ervaar hoe dat hy jou bekragtig vir die roeping, vir die taak, vir die destiny that he have for you. Die Here seën jou en al ons groete hierso uit die Lotstraat 31 uit. Die Here seën jou.